Hallo Graad 9s, ek hoop dit gaan nog baie goed met elkeen van julle en dat julle veilig bly en gesond is in die tydperk. Um hierdie is ons eerste aanlyn klas, so dit gaan interessant wees om te sien hoe dit werk. Ek mis dit verskriklik om vir julle klas te gee. Maar ek seker een van die dae is alles weer back to normal en dan kan ons weer lekker interaktiewe klasse hê. Um so vandag se les gaan oor die respiratoriese stelsel of die asemhalingsstelsel. Ek weet party klasse sin het ek nog nie heeltemal klaar gemaak met die sirkulasiestelsel nie. Moet asseblief nie daaroor bekommerd wees nie. Ek sal alles wat jy nie verstaan nie of wat ek nog nie behandel het nie, um behandel sodra die skool begin en ons weet wat die plan van aksie is. En dan hoop ek jy het die assesseringsopdrag gekry wat ek verlede week op die groepe gestuur het. Of was dit maandag, ek dink dit was maandag. So maak asseblief seker dat jy daai hersieningsoefening gekry het en dan gedoen het ook. Die oefening vir die respiratoriese stelsel sal ek ook Dinsdag of sal ek ook nou vandag, dit is wanneer hierdie video uitgesaai gaan word, sal ek ook op die groepe versprei. So dit is daardie oefening wat jy moet doen. As jy nie iets verstaan nie of jy ken nie 'n antwoord nie, asseblief probeer dit in potlood doen. Maar moet nie bekommerd wees nie, ek sal hierdie werk weer in die klas behandel. So jy kan op bladsy 28 oopmaak in jou handboek sodat ons so saam kan werk. Goed, nou die funksie van die respiratoriese stelsel en ek dink dit is voor die hand liggend, dit is vir ons om asem awesome te haal. So dit beteken ons moet suurstof kan inasem awesome, en dan koolstofdioksied uitasem. Awesome. Julle almal weet dit term nou al. Goed, nou daar is drie hoofprosesse van die respiratoriese stelsel en hierdie prosesse is baie baie belangrik vir jou om te ken. Jy moet die verskil tussen hierdie drie ehm um, prosesse ken. So die eerste een is asemhaling awesome en dit is wat ons nou van gepraat het. Dit is die beweging van lug na en van die longe. So jy asem awesome suurstof in en dan asem awesome jy weer koolstofdioksied uit. Dit is 'n maklike proses. Dan gaswisseling is bietjie meer komplikeit en hierdie vind in die alveoli plaas. Nou, ek gaan nou vir jou wys waar die alveoli is, so moet jy asseblief nie bekommerd wees nie. Dit is lugsakies wat in die longe voorkom en dit is waar gaswisseling plaasvind. Nou gaswisseling is die uitruiling van die gasse, suurstof en koolstofdioksied deur middel van diffusie. Nou, ek hoop julle kan onthou wat 'n difusie is. Julle het dit verlede jaar geleer. Dit beteken as gasse vanaf 'n hoë konsentrasie na 'n lae konsentrasie beweeg. So jy moet weet gaswisseling is die uitreiling van gasse in die alveoli en dit vind plaas deur middel van difusie. So dit beteken of ons al net nou 'n pr prentjie, ek gaan nou nie meer daaroor sê nie. Ek sal net nou as ek die prentjie op die skerm het, sal ek meer daaroor verduidelik. Die derde en die laaste proses is respirasie. Nou ons het verlede jaar 'n hele ding daaroor gedoen of jy moes dit gedoen het en respirasie is die hoofproses wat verantwoordelik is om energie te maak. Soos jy kan onthou vind dit in die mitokondrium plaas. So dit is die proses waar energie vrygestel word wanneer daar 'n reaksie tussen glikose en suurstof is. So soos jy kan onthou Hiersoos die vergelykingie: glikose plus suurstof en dan as daai twee met mekaar reageer, onthou jy jy daai kom van die proses van fotosintese af. As daai twee met mekaar reageer, dan word die hoofding is eintlik energie. Hy moet eers te staan. So energie word dan vrygestel en dan die neuwe produkte wat vrygestel word is koolstofdioksied en water. Koolstofdioksied kan die ry uitasem awesome en water deur middel van sweet en urine ensvoorts. So Goed, nou hierdie skets is net so in jou handboek. Dit is op bladsy 29, so jy kan daarso's saam met my kyk. Laat ek net gou-gou 'n pointer kry. Goed. So jy moet hierdie verskillende komponente ken wat in die ehm um, in die respiratoriese stelsel voorkom. So die eerste een is jou neus en ons moet eintlik ook 'n pyltjie by mond hê want inasemming gebeur deur die neus of deur die mond. Goed. Dan die daarso is net hulle wys net daarso die slukdarm dis die voedselkanaal dit is wat ons geleer het met spysverteeringsstelsel hy is nie in hierdie stelsel betrokke nie so moet asseblief nie deur mekaar raak met die slukderm nie ek het 'n video hierna wat ek vir jou sal speel wat mooi wys waar die slukderm en waar die trajia is die een wat belangrik is vir hierdie ene is jou trajia so hier is jou trajia of jou ligpyp En dit is waar die suurstof na vervoer word op die koolstofdioksied om uitgeasem te word. So suurstof word deur die neus of die mond ingeaasem en dan beweeg dit deur na die traagja of jou ligpyp toe. Die traagja en die ligpyp verdeel dan in twee verskillende pipe en dit word jou bronghis genoem. Een word 'n bronghis genoem en albei saam word 'n brongie genoem. So daar's twee bronngese, 'n linker bronnges en 'n regter bronnges en dan vertak hierdie bronngese weer na kleiner dele toe wat die bronchie hole genoem word. So al hierdie vertakkings hiersom word die bronchie hole genoem. Ek hoop julle is nog by. So hierso kom dit in by jou lugpyp of jou trakie, dan is daar die twee bronnges. Ag of bronchie en dan die brong het s verdeel in bronkihole, dit is al hierdie vertakkings word bronkihole genoem. Aan die einde van elke bronkihol is daar 'n alveol of alveoli is die meervoud van hom. So hierdie ligsakkies, dit word ook ligsakkies genoem. Dit is hierdie deeltjies, al hierdie bubbeltjies sirkeltjies aan die einde van die bronkihole is ehm um, jou alveoli. En dit is hier waar gaswisseling plaasvind. So dit is daarso waar suurstof opgeneem word vir die liggaam en koolstofdioksied weer opgeneem word om uitgeasem te kan word. So hierdie alveoli of lugsakies is baie baie belangrik. Goed. Dan ek hoop jy weet jy kry 'n linkerlong en 'n regterlong. Hierse is jou regterlong en hier is jou linkerlong en dan raai jy jou ribbes nou hierso is al jou ribbes daar loop hulle daar loop hulle en die funksie van hierdie ribbes is, is om jou longe te beskerm dan jou diafragma soos jy al kan onthou het ons na die diafragma gekyk toe ons spysvertering behandel het diafragma is 'n spier soos ek vir julle gesê het onthou longe is nie 'n spier nie dit is net weefsel maar die diafragma as 'n spier wat kan saamtrek en ontspan so dit beteken In hierdie koepelvorm is hy in sy ontspanne posisie. Dan as hy saamtrek, word hy platter en dan kan jou longe vergroot, so dit beteken dan jy asem awesome in en as jy uitasem, awesome ontspan hierdie diafragma weer en jou longe word weer kleiner. Ek hoop julle kan dit onthou. Goed, kom ons gaan aan want anders gaan hierdie video te lank raak. Now let's go through a very basic look at what happens during the breathing process. So, air is breathed in through the nose or mouth. When it enters through the nose, it gets spread out by these shelf like things here called conchi. The conchi help humidify the air and trap some inhaled particles. They also warm the air. The air next passes through the pharynx and enters the trachea. One note here this little flap like structure is called the epiglottis, and it has an important function. During breathing, it is pointed upward, allowing air flow into the trachea. However, during swallowing, it folds down to prevent food from going into the trachea, directing the food into the esophagus. If food does enter the trachea, the gag reflux is induced to protect the respiratory system. The epiglottis here, this little thing, shows you how amazing the human body is. Anyways, back to airflow. So, air continues down the trachea and enters the bronchi. From there, it enters into smaller bronchioles and finally into the alveoli. Which are surrounded by a network of capillaries. And this, folks, is where the magic happens. Oxygen enters the alveolar sac, and the gas exchange occurs. Capillaries give up their waste carbon dioxide and pick up oxygen. Carbon dioxide is then exhaled through the air passage the oxygen was inhaled through, and the oxygen picked up by the blood returns to the heart. During this breathing process, the diaphragm is busy as well. contracting as we breathe in which allow the lungs to expand and relaxing as we exhale. So ek wil net gou gou vir julle verduidelik van die epiglottis omdat dit nou net in die videoetjie verduidelik was. En dit is hierdie klep hierson. Nou hierdie klep is baie baie belangrik want hy sluit wanneer mens kos afslik en wanneer jy niestelik nie dan bly oop sodat daar suurstof en koolstofdioksied vervoer kan word. So hierso kan jy nou mooi sien. Hierdie deel hier is jou traagja of jou ligpyp, die wit deel en dan agter hom is jou slukterm of die oesofagus. Nou soos jy kan onthou, dit is by jou spysverteringsstelsel waar jou bolus af vervoer word deur peristalse en dit word dan na jou maag toe vervoer die bolus. So hierdie 'n um, kleppie is baie baie belangrik want andersins gaan haar kos by jou traagja inkom en soos jy almal weet jy let al verstik as jy as mense sê o daar sou is dit 'n verkeerde keelgat en dan begin hulle hoes so dit beteken daar dalk kos of bietjie 'n um, water of wat ook al by die epiglottis verbygekom en dan hoes 'n mens om dit dan uit te kry so hierdie traagja word oopgehou deur C-vormige kraakbeenringe Dit is seevormig omdat daar 'n plek moet wees aan die agterkant vir die voetsel om af te beweeg. So dis hoekom dit nie volle ringe is nie, net seevormig. So soos julle nou gesien het in die video, het hulle ook gewys van gaswisseling. Ek wil net gou-gou ga hier terugkom na die alveoli toe. Nou al hierdie is jou lugsakies of jou alveoli en die alveoli is omring met kapillêre bloedvate. Dis netwerkbloedvate, so dit beteken, onthou julle julle are en die slagare wat ons van geleer het. So die are en die slagare vertak vertak in kapillêre netwerkvate in. So hierdie is baie kleiner en dunner vate as jou slagare en jou ehm um, are en dit is in hierdie kapillêre netwerk waar die gaswisseling plaasvind. So dit beteken in hierdie kapillaêre netwerk gaan die suurstof van die atmosfeer afbeweeg. Jy asem dit in deur jou trakie, deur jou bronghis, jou bronkiol en hier na die lugsakies of jou alveoli toe, gaan dit opgeneem word en na die liggaam te versprei word. En dan die koolstofdioksied wat die liggaam nou nie gebruik nie, word dan van die liggaam vervoer na hierdie alveoli toe. Die kapillêre bloedvate laat gaswisseling plaasvind. Dit word opgeneem. Die koolstofdioksied word dan deur die bronkieoli, deur die bronge, deur die traagja en dan uitgeasem as 'n afvalproduk. So ek hoop dit is duidelik vir julle. Dan is daar nog 'n belangrike ding wat jy moet weet hierson. En dit is dat die linker en die regter long bietjie verskil. Nou, soos jy hierso kan sien, die regter long het 3 lobbe. 'n Lob word 'n deel van 'n long genoem, so hierdie boonste deel, dis 'n boonste lob, die middelste lob en die onderste lob. En dan die linker long het net 2 lobbe. Hy het net 'n boonste en 'n onderste lob. Nou dit is omdat die hart plek moet hê. Nou, soos jy kan onthou, ek het vir jou gesê die hart sit in die middel van jou bors, maar sy punt wys links. So hierdie deel wat hierso is, is waar die hart se punt na toe wys. So dit is hoekom die regterlong 3 lobbe het en jou linkerlong net 2 lobbe het sodat hy plek kan maak vir die hart. Goed, ek wil Asseblief hè, julle moet hierdie twee sketse in julle boek vir my oorteken. Dit staan ook op die um oefening wat ek vir julle uit gaan stuur op WhatsApp. Maar onthou asseblief, dit is op bladsy 52 in jou handboek. Teken asseblief hierdie twee sketse vir my oor want dit is baie baie belangrik vir eksamens. So hierso sal jy nou mooi kan sien hoe gaswisseling in die longe werk. Hiersou is jou alveolus of jou lugsakkie en dan hierso rondom is al jou bloed kapilêre vate wat selle bevat. So wat hier gebeur is dat die suurstof, onthou jy asem awesome nou hier in, dan gaan dit deur jou trakie, jou brongie, jou brongie wil en dan na jou lugsakkie toe. So hiersoos is die suurstof nou. Dan word die suurstof opgeneem deur hierdie kapilêre bloedvat sodat dit die suurstof na die res van die liggaam toe kan versprei. Die Koolstofdioksied kom dan hierso van die liggaam af na die kapillaire bloedvat toe en dit word dan deur die alveoli opgeneem sodat dit uit kan beweeg deur die bronkiol deur die bronkus deur die traakja en sodat jy dit dan uit kan asem want dit is 'n afvalstof. So dit is hoe dit werk en dan hierso dis nou net 'n vergroting as jy nou self na die selle kyk want onthou ons al ons selle in ons liggaam kort suurstof om te kan funksioneer. So hierdie is jou selle. Al hierdie hierdie vier groot goedjies is jou selle. So dit beteken die suurstof word opgeneem deur die selle en dit word gebruik en dan die afvalstof koolstofdioksied wat nie deur die selle gebruik word nie, word dan weer in die bloed vrygestel sodat dit weer na die alveoli gestuur kan word en jy dit uitgeaas jy dit kan uitasem. So jy moet asseblief hierdie twee sketse vir my mooi oorteken en ook weet hoe elkeen werk. So hierdie eenetjie is net 'n vergroting van die selle. Moet asseblief nie deurmekaar raak met gaswisseling in die selle en gaswisseling in die longe nie. Dan die laaste deel, dit is jou gesondheidskwessies van die respiratoriese stelsel. Die eerste een is asma en ek dink julle almal weet wat asma is of ken iemand ten minste wat asma het. So dit is 'n toestand waar die luggange sensitief is en maklik geïrriteerd word. So dit beteken jou lugpype swel en dan produseer dit meer mukus. Mukus is slaim en dan veroorsaak dit dat die persoon sekolom asemtoel. So hulle gebruik dan 'n asmapompie en daardie asmapompie maak dan weer die lugpypies oop sodat die suurstof maklik kan inbeweeg. Die tweede een is longkanker wat 'n baie ernstige siekte is. Dit is wanneer daar 'n gewas op die longe groei en die simptome wat jy moet ken daarso is net dit kan borspynne veroorsaak, asemtekort en kroniese hoes. Kronies beteken dat dit oor 'n lang tydperk gebeur. Onthou jy kry akiet en jy kry, kry kronies. Kronies is wanneer dit elke dag vir baie lank gebeur. Akiet is as jy byvoorbeeld 'n hoesaanval kry omdat jy water te vinnig geslik het of so ietsie, dan kry jy akiete hoes, maar kronies is oor 'n lang tydperk. Dan bronkietes en wat ek hier vir jou wil wys, jy kan maar gaan kyk. Die siektes wat met 'n itis eindig is dui op dat daar inflammasie iewers is. So brongiitis is inflammasie in die brongie en bronkioolle en dit beteken dan dat daar baie mukus in die lugwee is en dan gaan jy ook 'n kroniese hoes kry. En dan die laaste eene is asbestose. Asbestose is 'n longkoel wat veroorsaak word wanneer 'n persoon asbesfees am um, vesel inasem. Awesome. So in die oud daar was al die klasse amper asbesklasse. Dit is nou nie vandag meer so nie, want asbes is eintlik baie gevaarlik as jy oor 'n baie lang tydperk heeltyd hierdie asbes inasem. Awesome. Dit is veseltjies wat jy nie kan sien nie. So jy kan dit nie toets nie, maar dan asem awesome jy nou al hierdie in en dit vorm dan letsels. Letsels is soos hulle um, seer plekkies op die longe en dan kan dit lei tot 'n longkwal. Goed, so dit is in baie kort die respiratoriese stelsel. Daar is definitief nog baie wat gesê kan word oor die respiratoriese stelsel, maar vir nou is hierdie die belangrikste wat jy moet ken. Asseblief onthou om die oefening te doen wat ek op WhatsApp vir jou gaan stuur en onthou asseblief om seker te maak jou hersiening is gedoen want ons gaan definitief nie terug kan gaan na kwartaal 1 se werk toe neem. Um ek sien uit om die volgende les oor die spier-skeletstelsel met julle te praat. Julle moet 'n baie lekker dag verder hê en veilig wees.